Dag luisteraars, ja, die thema, die gedachte kom uit die Bijbel uit. En ik denk, dit kom juist uit die Bijbel uit, omdat ons so baie keer so makkelijk die Bijbel lees en nie dink wat daar staan nie. Nou ja, miskien skok die woorde so bietjie, dan dink ons weer vars oor wat in die Bijbel staan. Ja, nou, wat kon Jesus ooit gedoen het, dat mense so vraag vra? Ek weet nie of jy self wat dat luister nie, kan dink waar sou ek dit vandaan kon kry nie. Het Jesus enige iets ooit gedoen, dat dit gekwalificeer moes word om te sê, dit is nie steel nie, hy het niks gesteel nie. Nou, ek dink miskien is die probleem hier, is my woord steel, wat nie die Bybelse woord is nie. Maar in die Bybel word daar een soortgelijke woord gebruik, dis roof. Miskien sal party van julle nou begin onthou waar hierdie verwysing vandaan kom. Jesus het nie gedink hy roof iets nie. Hy steel nie. Wat is die verskil tussen roof en steel? En dis eintlik maar die vraag, en dis eintlik wat ek wil hê ons moet doen. Ons moet vars hoor, vars lees, vars verstaan wat in die Bybel staan. So as ek dan sê, Jesus het nie gedink hy steel nie, dan voel het daar baie ver, maar as ek sê, Jesus het nie gedink hy roof iets nie, dan begin ons dalk die Bybelse woord onthou. Nou die Bybel sê, Jesus het dit geen roof geag nie. Jesus het dit geen roof geag nie. Nou, julle onthou seker, dit waar dit vandaan kom, definitief Nuwe Testament, en dit kom uit Filippense uit. Filippense 2, en eindelijk een baie mooi gedeelte, dit is eindelijk een besonderse gedeelte in die skrif, Filippense 2 vers 5 tot 9. Ek wil graag hê, as jy jou Bybel by jou het, maak hom oop gerus, Filippense 2 vers 5 tot 9, ouder gewoonte gaan ons dan 53 vertaling lees, 83 lees en dan 2020. Ja. En dan gaan ek het op die ouwe eind een bykie koppel aan die thema van die maand ook, die van geestesgezondheid. Want wat is geestesgezondheid? Dis betek hier, het mense een gesindheid, of miskien as ek een mooie Afrikaanse woord kan gebruik, wat die jong mense baie gebruik is, attitude. So ek dink ons moet bykie aan ons attitude dink, oor die lewe. En dit dan vergelyk met Jesus' attitude, as ek het al so mag sê, Jesus is gesindheid. So, ek lees dan vir ons Filippense 2 vers 5 tot 9 in die 53 vertaling en daarna gaan ons 83 kyk en ook 2020. Want hierdie gesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelijk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van die dienstig aan te neem en aan mense gelijk te word. En in gedaante gevind as 'n mens, het homself verneerder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja die dood van die kruis. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is. Ja, luister daar, die kerkvers dan vir die marag hier is, hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelijk te wees nie. Wat beteken dit? So, met ander woorde, Jesus het nie gedink, hy steel iets van God af nie? Of wat sê dit? So, kom ons blaai aan dan na die 83 vertaling. Filippense 2 vers 5 tot 9. Ja, hierdie 83 vertaling, plek dieselfde, maar toch ook verskillend. Vers 5 gebruik ook dieselfde woord. Daar staan dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook Christus Jesus was. Maar dan vers 6, luister hoe anders te klink vers 6. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op goddelike wyse nie beskou as iets waaraan hy moes vasklem nie. Nou ja, dis daar die roof gehaag. Dis nogal verskillend, nie? So, ja, kom ons blaai aan na die 2020 vertaling toe, Afrikaans 2020, en ons lees dit dan ook daar. So, ek gaan dan nou Filippense 2, vers 5 tot 9, in die nieuwe Afrikaans 2020 vertaling lees. Laat dan die gesindheid wat daar in Christus Jesus was, ook in julle wees.
Hoewel hij in die gestalte van God was, het hij gelijkheid aan God niet beskou als iets om aan vast te klem nie. Maar hij het homself daarvan leeg gemaak, door die gestalte van de slaaf aan te nemen en aan mensen gelijk te worden. Toen hij in die vorm van een mens verskyn het, het hy homself verneerder, hier dat hij gehoorzaam geworden het tot die dood toe. Ja, die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en aan hom die naam geskenk wat bo elke naam is. Interessant, bietjie selfde as al twee die vorige vertalings. Vers 5 gebruik ook die woord gesindheid daar. Vers 6, alhoewel hy in die gestalte van God was, het hy gelijkheid aan God nie beskou as iets om aan vast te klem nie. Ja, dit is interessant nie, ook op diezelfde woord vast klem nie. En dan sê hy, dis die gelijkheid aan God, wat hy nie aan hoe vast gehou het, vast geklem het nie. Die 83 vertaling sê, hy het sy bestaan op goddelike wijze nie beskou as iets wat hy moes aan vast klem nie. En die 53 vertaling sê, hy het geen roof geacht om aan God gelijk te wees. Ja, ons gaan een bykie kyk na daardie woord van die gestalte van God of om God gelijk te wees, want dit is so verskillend. Maar in hierdie maand, sien hy dat ons oor die geestesgezondheid praat, het ek net ook in die begin gesê, geestesgezondheid het baie te doen met ons attitude, met ons houding teenoor onszelf, met ons houding teenoor die Here, maar met ons houding teenoor die lewe, teenoor andere mense. En dit kan nogal een verskil maak, oor hoe ons die lewe ervaar, en hoe ons deur die lewe kan gaan. En dan kom ons nou by hierdie stuk wat ons nou gelees het, en ons kyk na die taalkwesties, en ons kyk bietjie spesifiek na hierdie woorde, en sien hoe hierdie woorde eindelijk dan wys wat sy attitude, wat sy houding Jesus gehad het, en kom ons vergelyk bietjie ons houding oor die lewe met die wat ons dan kry in hierdie gedeelte. So ek gaan vers 5 dan net bietjie na kyk. In vers 5, ek herhaal hom gou, laat dan die gesindheid wat daar in Christus Jesus was, ook in julle wees. Nou die Griekse woord gesindheid is froneo. Nou, kyk wat sê hierdie vers, daar staan, laat die gesindheid wat in julle was, ook in julle wees. So, daar is een naamwoord gesindheid, en dit moet in julle wees, dit is die werkwoord. Maar interessant, die Grieks is een bietjie anderste. Die Grieks sê, julle moet froneo, julle moet die froneo is om gesindheid te hê, is om te dink, anders te dink. Julle moet dink soos Christus gedink het, is eindelijk letterlijk wat hy wil sê. Want daar die woord froneo, wat as gesindheid vertaal word, is eintlik, jy moet so een attitude hê, nee? Dink so, redeneer anderste. So ons moet redeneer soos Christus redeneer het, ons moet dink soos Christus gedink het, want daar die froneo kom in die Grieks voor as een bevelsvorm, en sê, dit is wat jy moet doen, en daarover vertaal die vertalings dit so, en sê, dit is, moet ook in jy wees, maar dit is meer direct om te sê, dink soos Christus. Julle moet dink soos Christus gedink. En dis wat hierdie versie wil sê. Dit is baie interessant, baie moeilik om te sê, ja, ek moet dink soos Christus gedink het. Maar kom ons kyk nou hoe het Christus gedink. En dit sien ons dan in vers 6 in die volgende verse. Vers 6, die herhaal ek gauw. Hoewel hy in die gestalte van God was, het hy gelijkheid aan God nie beskou as iets om aan vast te klem nie. Dit is nou die 2020 vertaling. So, hoewel hy in die gestalte van God was, het hy hierdie gelijkheid aan God nie beskou as om iets om aan vast te hou nie, vast te klem nie. Nou, die woord gestalte, morfe. Nou, ons ken die woord metamorfose, die morfe, dis die vorm. Morfe is vorm. Maar morfe is nie net uiterlijke vorm nie, want as een metamorfose ondergaan, verander hy net buitenom? Of verander daar iets essentieel
in daar die wurm of schoenlapper of wat het ook al mag wees. En so morfe sê dan ook iets oor die natuur, jou natuur. So morfe word op sekere plekke in die Bijbel ook as natuur vertaal, op sekere plekke as vorm vertaal. Nou in ons Afrikaans het ons nou al gewoond geraak in hierdie spesifieke versies om morfe as gestalte te vertaal. Hoewel hy in die gestalte van God was. Nou wat is gestalte van God? Ja, gestalte, miskien, lyk soos God, is soos God. Miskien spreek het ons meer anders ons sê, alhoewel Jesus in die natuur van God was, maar wat die goddelike natuur gehad het. En dit lyk my dis wat daar die eerste deel wil sê. Nou wat daarvan? Nou dat Christus wel hierdie goddelike natuur gehad het, wat daarvan? Aanstaande, het hy die gelykheid aan God nie beskou as om iets om vast te klou nie. Nou hierdie uitdrukking, gelykheid aan God, dis letterlik hierdie morfe, dis weer die herhaling van daardie gedagte. So, Christus het die morfe van God gehad, en hy het nie gedink, hierdie morfe van God, is iets waaraan hy moes vastklou ten alle koste nie. En dit is wat hierdie versie wil sê. Nou, hierdie vastklem, wat ons in die twee nuwe vertalings kry, dit die Griekse woord is arpagmos. Nou, arpagmos, is een naamwoord. So, en die vertaling van hierdie naamwoord, arpagmos, is buit, of roof. So daaroor is die ou vertaling eintlik baie goed wat sê, hy het dit geen roof geag, om aan die gestalte van God gelyk te wees nie. Nou word, hy het nie gedink, hy steel iets van God, om soos God te wees nie. Hy het nie gedink, hy steel iets by God, om Godse vorm, Godse natuur te hê nie. Hoekom nie? Want hy het dit gehad. Hy was inherent God. Hy het Godse natuur gehad. Hy het nie net Godse vorm gehad buiteom nie. Hy het Godse natuur gehad. So, alhoewel hy in die gestalte van God was, daai gestalte, denk ek, moet ons sterker vertaal, om te sê, omdat hy soos God was, in die natuur van God was. Ek weet nie, wat beteken gestalte vir jou nie, miskien is dit 'n ouer woord, wat ek nie so goed ken nie, ek weet nie precies wat dit alles inhou nie, maar ek dink gestalte het vir my so bykie altyd gevoel na die buitenkant, na die vorm aan die buitenkant. Maar ek dink, die tekst wil eintlik meer sê. Hy die morfe, die natuur van God gehad. En die feit dat hy die natuur van God gehad het, het nie vir hom gevoel soos iets wat hy van God afgesteel het. Hy het dit nie roof geag nie. Of, nou, omdat dit nie goed klink vir die meeste vertalers om te sê, hy het dit nie roof geag nie, of dit is asof hy dit van God geroof het nie, daarom moes hulle dit op 'n ander manier vertaal. En het hulle het gesê, dit het nie vir Christus gevoel of hy daarom moes vastklem ten al koste nie. Maar nou ja, dan denk ek, verswak die vertaling weer een bykie, maar dit wys net, luisteraars, hoe moeilik het is om te vertaal. Gaan vergelyk gerus hierdie Filippense 2 vers 6 met ander vertalings en sien hoe baie variaties daar is. Ja. Baie keer probleem, dat daar is of een naamwoord of werkwoord, maar dit is in die constructie, so arpagmos beteken buit, nee? As ek iets vat van iemand, dan sê ek buit iets van hom, ek steel iets, ek roof iets, ach ja, maar oor het roof is nou eindelijk meer een werkwoord, so wees korrek, ja. So, maar buit is eindelijk letterlijk wat hierdie vorm beteken. So hy het nie gedink dit is buit van God nie, maar wat is buit? Buit is as ek oorlog maak en ek buit geneem, sien, is daai goed wat ek vat, so om te buit, maar die Grieks het nou hierdie, om buit te vat, miskien ek moet ook sê, nou, hierdie uitdrukking van, hy hoef nie buit te vat van God nie, hy hoef nie te steel van God nie, hy hoef nie te roof van God nie, dit is my twee aspekte, aan die een kant, hy kon God nie armer maak nie, want dit is Godsin, hy kan dit nie van God afsteel. Aan die ander kant, hoef hy dit nie van God te steel nie, want hy het self gehad. Ek wou amper sê, hy kan dit nie van God steel nie, want hy het reeds gehad. Hy het reeds daar die kwaliteit gehad, daar die natuur gehad.
So as ek 'n natuur van 'n mens het, kan ek nie jou menslikheid steel om dit vir my te gee nie. Ek het dit reeds. Maar aan die ander kant het ek dit ook nie nodig nie. En so was Christus God. En hy kon nie God se goddelikheid steel nie, want hy het klaar goddelikheid gehad. En die feit dat hy goddelikheid gehad het, is nie asof hy dit van God gesteel het nie. Dit is wie hy is. Ja, dis mooi gesê, nê? Hy kon nie meer van die natuur van God kry nie, want hy het die volle natuur van God reeds gehad. So daar was niks om te steel nie, daar was niks om by te voeg nie. Hy het dit volledig gehad. Ja, baie interessant. Weet julle luisteraars, soos ek sê, baie keer as ek iets voorberei in my vertaalwerk, dan skryf ek dit ook oor in gewone Afrikaans. Nou, ek het Filippense 2 vers 5 tot 9 in gewone Afrikaans oorvertaal. En luister 'n bietjie, hoe klink dit vir jou en of dit jou aanspreek. Filippense 2 vers 5 tot 9. Julle moet net so dink soos die Messias gedink het. Nee, onthou ek het net al gesê, daardie woord is eintlik 'n werkwoord. Julle moet net so dink soos die Messias Jesus gedink het. Jesus het dieselfde natuur as God gehad. Dit is nie asof dit iets is wat hy van God afgesteel het nie. Inteendeel, hy het daarvan afstand gedoen en dit wys eintlik nou iets van die wese van Christus se goddelikheid. Dit is nie asof dit iets is wat hy van God afgesteel het nie, want hy het dit self gehad. Daar staan dan vers 7. Inteendeel, hy het daarvan afstand gedoen, deur af te daal tot op die vlak van 'n slaaf. Hy het homself tot op die vlak van die menslike natuur verneder. Vers 8. Hy het homself verneder tot die dood toe gehoorsaam te word. Hy het homself verneder tot aan die dood toe gehoorsaam te word. Selfs die doodstraf aan die kruis. Daarom het God hom besondere eer gegee. Hy het hom onbeperkte eer gegee, hoër as enige iemand anders. Ja, so dit is my so mooi as ons dan oor attitude praat, nee. Kyk wat was Jesus se attitude. Die feit dat hy God was, God is, het nie gemaak dat hy homself sou verneder nie. Hy het homself verneder, met ander woorde nedergemaak om te keer sê. Die feit dat hy God was, het nie gemaak dat hy nie nederig wou wees nie. So nederig, dat hy selfs vir mens, as mens, sou sterf. En ek dink dit is ook belangrik dan in ons lewens, en daarby sal ek dan net nou kom. Ja, en dit kom dan nou so by my afsluiting en my gedagte vir die week en die uitdaging wat ek aan my en ons allemaal wil stel. Wat se gesindheid het jy in jou hart oor jouself, oor die lewe, oor die mense om jou? Want ek dink dit is baie belangrik dat ons ook so gesindheid oor onsself moet hê soos Christus gehad het oor homself. Hy het nie dit wat hy is verag nie aan die een kant nie. Aan die ander kant het hy nie gedink dit is so belangrik dat hy nie nederige werk kan doen, soos om 'n slaaf te wees, om voete te was en selfs om as 'n mens te sterf nie. So dit is die een ding. Daardie metamorfose, ek wil sê daardie morfel wat Jesus gehad het, het hy ook mee 'n metamorfose ondergaan om as mens op te tree, maar hy het nie dit verloor nie. Hy het nie sy morf, sy inherente natuur verloor nie. En jy, ek, as ons nederig is, verloor ons niks nie. Ons verloor nie iets as ons nederig is, as ons ander mense help nie. Ons verloor nie iets as ons arme mense help nie. Ons verloor nie iets van ons eie mens wees, as ons bereid is om die laagste werk te doen nie. Om waar te sê, ons wen iets. Want ons weet dan wat ons is, en ons is bereid om onsself nederig te hou en te maak om ander mense te help. So luisteraar, is jy bereid om hierdie metamorfose te ondergaan, om jou eie morfe, jou eie natuur, jou eie wese te bevestig? Jy moet weet wie jy is in Christus, dat jy 'n koningskind is, maar 'n koningskind
mag dien. God, wat koningskind is, wat God is, was bereid om voeten te was. Is ek en jy bereid om voeten te was? Of denk ons baie keer, nee, hier die ander mense, ek wil nie met hulle meng nie. Wat is jou attitude, jou gesindheid? En ek denk, dit kan ons help om geestesgezond te wees, as ons weet wie ons in Christus is, en dat ons onszelf mag verneder, of nederig mag maak, om ander te help, want daardoor bou ons eindelijk. En dit is interessant, nee? Toe Christus homself verneder het, het God hom verhoog. En ek denk, dit gebeur precies dit met ons ook. As ons onszelf verneder, nederig maak, dan word ons verhoog deur God, en ook deur die mens wat ons dien. So dit is die uitdaging wat ek graag wil stel. Jy graag met my wil contact maak, en iets wil sê oor hierdie gedeelte, en my wil help, miskien een goeie voorstel maak oor hoe ons dit kan vertaal, contact my asseblief. My nommer is 074-419-8353. Ek herhaal net weer. 074-419-8353. En ek sal graag wil hoor, hoe jy hierdie stuk ervaar. En verstaan jy dat nou beter, wat daar die woorde beteken? God het dit geen roof geag om die gestalte van God te heen. Mag deur jou seën, as jy die woord niet verstaan, en niet lees, en niet lewe. Baie dankie, seën vir almal, tot ziens.